Vandag hoor ons by Jona, wat is sy storie? Hy kom net kom vir my kyk. O, hier kom hy. Hallo Jona. Hallo. Hoe gaan dit? Goed, dankie, met jou? Nee, goed, dankie. Dis Welkom, goed. welkom. Dankie, man. Sê, ek hoor jy hou daarvan om saam met vitte te lê. Ek love it. Ek voel al soos 'n vis. Jy het 'n skatkis, laat ek sien. Ja, net vir jou. Ag, dankie. Kom ons kyk wat het jy vir my hier ingesit. Nou Jona, hoe het dit gebeur dat jy saam met visse swem? Ag, dit is eintlik maar 'n lang storie, maar ek dink jy sal baie daarvan hou. Okay. So, jy sien, die ding is, God het my gesê ek moet Ninive toe gaan. En ek was nie eintlik lus gewees nie. Ja, hoekom? Ek weet nie. Ek was nie. Ja, dit was te ver gewees. Ja. En toe besluit ek ek gaan saam met vreemdelinge op 'n ander boot klim en heeltemal in die ander rigting ingaan. En Dit is nogal braaf. Ja. op pad in die ander rigting in, toe stuur God nou 'n wille storm op ons pad. Ja. Want die golwe is groter en hoor ek hulle boot. Hier is die boot het amper omgeval. En Okay. ek Ja. sê toe vir die mense, die vreemdelinge saam wie ek is, nee, hulle sal my oorboord moet gooi, want as hulle dit nie doen nie, dan gaan die storm aanhou. Kyk, oorboord in die see. In die see, in die rowwe see, in die storm in. O, Dis die enigste keuse wat ons gehad het. Nou hoekom sou dit die storm stop? Want dit was God se manier gewees om vir my te sê ek moet Ninive toe gaan en die ander kant toe. Ja. Okay. En toe gooi hulle my nou oorboord en toe sluk 'n walvis my. Kan jy dit nou oorvertel? Ek wou nou net vra hoe het jy uit die see uitgekom, want jy sê nou die golwe en die storm was so erg. Ja, yes. En ek dog toe, nee, hier is dit nou. Maar toe 'n paar ure later, toe spoeg hierdie walvis my uit op Ninive se strand. O, regtig? Toe laai hy my daar af soos 'n taxi. 'n Diepsee taxi, 'n onderwater een. Ja. Jessie. Ja. So ek dog nou God was kwaad vir jou, dis hoekom hy die storm gestuur het. Nee, ek dink dit was meer gewees. Hy het my maar net gewys dit is nodig om so te gaan. En hy het my 'n boodskap gestuur en my gesê dit is waar hy wil hê ek moet wees. Okay. Ja. En hy het jou tog gered hier uit die see gevat. Ja, sommer op die strand afgelaat. En toe Ninive toe gevat. Ja, Ja. ja. So dat jy gered uit die storm. Ja. En almal andersom. Ja, toe stop die storm sommer. Ja, sien hoor, klink my God is tog goed. En hy beskerm 'n mens tog. Kyk op visie. Dit is 'n barber is dit. Die baba wat jou ingesluk het, pas nie in. Eh, Nee, helemaal. Maar is oulik, nee. Ja. Sê dankie. Ek hou van my skatvis, hy's nogal cool, man. So julle, jy hou baie van swembad, né? Ja, vreeslik baie. Is dit? Ja. Is dit warm? Ag, dit is te warm. Ja, nou dink jy is tyd om te swem. Ja, asseblief. Ja, nou is dit tyd om te swem. Ja, kom ons doen. Ahoy julle, julle moet 'n wonderlike dag hê. Ons gaan vir julle gou gaan red. Geniet dit.